Nou vandag het ons vir julle 'n lekker een, nê. Het jy al ooit gesukkel om water in 'n tyre te kry of uit 'n tyre uit te kry, die hele lot? Julle wat nou so lekker vas sit daar bo op hierdie stadium. Ja, want ek is nou in die Kaap. Ek is nie nou daar bo nie. Kyk 'n bietjie hierso. Bokkie Boer maak 'n plan saam met BED. Ek is hier by Klonkies vandag. Hy het vir julle 'n tool gemaak. Wash bietjie die besigheid. Klonkies, hoe lyk dit? Middag Choppie. Hoe lyk die dinge by jou? Nee wat, ons stap man. Ek is baie bly om dit te hoor. Nou oké, so jy was nou moeg gesukkel om water in en uit 'n tyre te kry en al die goede. Verduidelik my bietjie wat het jy gemaak? Choppie, ja, gewoonlik is dit 'n gesukkel en dit vat baie tyd om water in 'n tyre te sit. En ek het gedink om as ek die water insit en ek haal die wind terselfdertyd uit, dan gaan dit vir my baie tyd spaar. En ek het toe een oggend opgestaan en tot hierdie plan gekom, hierdie toeltjie gemaak. Sommer so in die stoor en die pypie wat die wind uitlaat en die water wat in is. En ja, hy werk soos 'n bom. Uitstekend. En toe het jy hom nog gegaan en hom so rapsie verder gevat, nee, nou nie net daar gelos nie. Ja, Choppie, ek het toe verder gegaan en ek het hom mooi gemaak. Ek het hom mooi gemaak. Yesterday. Hy is nou mooi ge-CNC en die hele lot, nee. Ja. En dan ek druk sommer net my wind kom maar nou net basies daarop. Ja, Choppie, ek sit die water nou hier in. Die water in en die wind uit. Ja. En dan het ek hom ook so gemaak as ek die water vinnig wil uithaal. Dan draai ek weer die toeltjie op, ek druk my wind op en ek pomp my water uit. So dan hardloop hy sommer al twee kante toe. Versa. Dan sit ek wind in, water uit of water in en wind uit. Ja. Dis baie cool. En dit doen jy alles sonder om die trekker op te blok. Ek like daai beest. Nou kom ons kyk 'n bietjie hierso, dat ons hom gou deurtrap. Ek het hier gewone 3/4 fitting. Ja. Dat ek hier opdraai. As sy en ek het my dingetjie wat hier gaan indruk, my tuinslang. Right. En jy het nou hierdie ding al so 'n bietjie water ingegooi. Hy is nou al so 80% water in. So ek draai net my welf uit. Ek draai my toeltjie in. Ek sit my water aan. Daar sê, daar pomp jy nou die water in. Hier kom die wind uit. Hier sal altyd so 'n bietjie watertjies uitkom. Hoe groter jou tyre is, hoe minder water kom hier in. Daar raak die tyre nou vol. As die tyre vol raak, dan gaan hy mooi skoon straaltjie water hier uitstoot. En jy weet jou water is op jou vlak wat jy wil hê. En as ek hom nou 50% wil hê, dan sit ek hom net soos hy gewoonweg sal wees daarso langs die kant wat ek gewone water wat ek ingooi. Ja, Choppie, dan ry net jou trekker tot op 50%, 45% of waar jy hom wil hê. So hierdie tyre byvoorbeeld, hoe lank vat dit jy omtrent om hom vol te maak? Choppie, hierdie voortyre het ek nou vol gemaak so 4,5 minute. So jy praat van 'n agtertyre, ek wil amper sê 10 minute of wat ook al, dan is hy klaar. Ja, 20.38, 'n groot agtertyre, so sê maar so halfuur. As jy vol, daar kan julle sien, ek sit die water in, tyre bly styf. En nodig om op te jack en al daai tipe van goed nie, want is dit wat uitgaan, kom weer in. Ja, hy so gewoon weg, want die voordeel van tubeless tyre is, hy dop mos gewoonlik af. Ja. En hierdie mannetjie, hy sal alles styf bly. Nou soos jy gesê het, nou wil ek graag die water uit hê, nê. Hoe maak ons nou? En ek wil wind terugsit. Ons gaan nou wind op hom sit. Ek gaan nou hom uitdraai. So as julle nou wonder wat jou daar gebeur het, nê, met hierdie besigheid. Hy het hom net ons noem dit nou maar bietjie pressure op die kamera, nê. Om net so 'n bietjie skeef ingedraai en het homself nat gemaak. OK, nou gaan ons nou sommer so maak. Sê maar jou trekker staan nou in 'n garage in die dorp of waar en jy wil nie jou water die hele wêreld vol hê nie. Daar pomp ek my water uit. So nou basies wat nou net gebeur het is, wind gaan nou hiernatoe, water kom daar uit en nou is hy besig om sommer net gewoonweg leeg te loop. En al wat jy nou doen is, nou sit jy die kompressor aan, nê? Ja, so my tyre bly styf. Hoef nie op te blokkie. Die water haal ek uit. Ek gaan nou vir jou wys. Die water gaan nou begin opraak. Ja. Gaan net wind wees. So as hy nou op 50% staan of heel onder, dan gaan dit net skoon. En sê vir my al wat ek pomp hy alles daarso uit of moet ek hom dan nou net vat en hom letterlik 'n bietjie vorentoe ry met die trekker dat die welf onder toe gaan? Die welf moet onder wees om alles uit te haal. Ek is met As jy jou tyre 40, 50% wil hê, 80%, dan ry jy jou trekker tot daartoe en jy haal jou water uit. Presies dieselfde wat jy gewoonlik sou doen. Presies dieselfde as jy jou tyre wil water insit, 50, 40%, ry jou trekker tot op by vlak en dan wanneer die water uit daai tool uitkom, is skoon. En basically daarso sê as jy lus is, kan jy nog die trekker was ook, as jy nou. Jy het hulle nou so mooi verpak hier en al die dinge. Nou sê gou vir my, as ek hulle soek, waar kry ek hulle? Choppie, jy kan my e-pos, ek sal my e-posadres los of WhatsApp en ek stuur hom vir jou met 'n koerier. Prys op hom? R999. Uitstekend. Klonkies, well done. Baie dankie, Choppie. Nee, ek het nou al gedink hoeveel tyd daai ding vir jou gaan spaar, nê. Nee. Jy weet daar, dis gewoonlik mos in druktyd by die stroper se die water moet in of uit of watter kant toe ook die hele lot en dan weet jy, right. Baie, baie vinnig, dan das dit, einde van die storie. So, ons het hulle details hierso. Daar is sy nommer, nê? En dan kan jy met hulle in kontak kom. Dit is Bokkie Boer maak 'n plan in samewerking saam met BED. Ek love hierdie goed. Tot volgende keer. Groete.